My lief, ek het eintlik nie woorde nie. Jy lyk regtig pragtig vanaand. Wat eens 'n sprookie van ons was, het vandag my werklikheid geword. Jy is die mooiste bruid waarvoor ek kon vra. My beker loop oor van seën. Jy slaan die wind uit my seile elke sekonde van die dag. Jy verstaan my, ondersteun my, inspireer my. Ek is uit my hart uit dankbaar vir alles wat jy vir my doen. Jy bring nuwe hoop. Dankie dat jy my die kans gee om jou te kan lief hê. Ek beloof om die beste weergawe van myself vir jou te wees.